So spreek die Here. Die lam wat geslag is waardig om te ontvang die krag en die rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, kom ons antwoord op die seëngroet van die Here deur om saam te sing 'n lofpsalm, Psalm 38. Psalm 38 gaan ons daarvan die 15de en die 17de verse. Psalm 38, die 15de en die 17de vers van Psalm 38. Skus. Dis eers 33 en dan 38, skus. Psalm 33 vers 1 en vers 2. Psalm 33 vers 1 en vers 2. As 'n loflied tot eer van die Here. Psalm 33 vers 1 en 2. Broers en susters, u kan so lank in u gesangeboeke oopmaak by Psalm 38. Psalm 38 gaan ons vers 15 en vers 17 sing, nadat ons na die wet van die Here geluister het. Psalm 38, vers 15 en vers 17. En dan kan u ook so lank oopmaak by Gesang 38. Gesang 38 gaan ons die 3de vers sing, nadat ons geloof in die Here bely het. Ek gaan dit nie weer afkondig nie, ons sal dit spontaan sing. As antwoorde op die wet sal ons Psalm 38 vers 15 en 17 sing, en as bevestiging van ons geloof of met ons geloofsbelijdenis sal ons Gesang 38 vers 3 sing. Broers en susters, kom ons luister dan vanmôre met die nodige eerbied en ontzag na die wet van die Here, soos wat hy dit vir ons in Eksodus 20 opgeteken het. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê:
Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak, van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodstaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Broers en susters, toe ons na die wet van die Here geluister het, en as u sonde onomwonde voor die Here bely het, het u nie nodig om bekommerd te wees daaroor nie, want die woord van die Here leer ons dat as u glo en bely dat Jesus Christus die Seun van God is, en glo in sy soenverdienste aan die kruis, sal jou sondes jou vergewe word. Maar as jy dit nie glo nie, en nie regtig in jou hart bely dat Jesus die Seun van God is nie, en maar twyfel, dan sal jy self skuldig voor die Here staan. Daarvoor staan vir ons geskryf in Johannes 3 vers 18. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie. Maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore Seun van God nie. En omdat ons glo in die naam van die enige gebore Seun van God en God drie-enig, kom ons bely dan ons ongetwyfelde Christelike geloof, volgens die woorde van die 12 artikels, en elkeen wat hierdie woorde glo, spreek die volgende in sy of haar hart. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, gelei het onder Pontius Pilatus,
gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Broers en susters, die woord van die Here kom vanmôre tot ons vanuit Handelinge 2. In Handelinge 2 gaan ons saam lees vanaf vers 14 tot 36. Nou daar is soos 'n hele paar teksverse vanmôre waarna ons in diepte gaan kyk. Ons gaan kyk na vers 16, 17, 24 en 36. Handelinge 2 gaan ons lees vanaf vers 14 tot 36. Maar voordat ons lees, kom ons bid saam tot die Here. Almagtige God en Hemelse Vader, U wat die Alfa en die Omega is, U naam wat onbeskryflik groot is, wat deur die mooiste menslike taal nie beskryf kan word nie. Geen gedig kan U skoonheid en reinheid vasvang nie. Geen skildery of afbeelding kan U ooit waarde en aan U doen of U naam ooit eers vereer nie. U is groot en almagtig, heilig en regverdig. Ons staan vanoggend voor U as U skepsels. Mense wat nie veronderstel is om waardig te wees om voor U te staan nie. Nie veronderstel is om waardig te wees om U woord te mag hoor nie, of om eers U lof te besing, want ons kan dit nooit na U waarde doen nie. Dankie dat U ons die genade gegee het, dat ons nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade U woord kan hoor. Dat U dit nie vir ons versteek of verberg het nie, maar dat ons dit openlik kan hoor, en dat ons so U naam kan leer ken, en so ons beste poging kan aanwend om U lof te besing. Wees ook met ons vanoggend, dat ons U woord sal hoor, dat U diensknegte en diensmaagde sal luister na U stem, en dat hierdie woord nie net verlore sal raak nie, maar dat klein en groot dit sal hoor, en sal verstaan wat se opdrag U vir ons gee, en wat se taak ons het, wat ons vanuit U hand ontvang. Lei ons deur U Gees, dat ons die krag sal ontvang, en die gewilligheid. Ons wil U vra dat U ons ook die genade sal gee, dat ons oral waar ons gaan, U getuie sal wees, en dat ons U woord nie sal skade doen nie. Werk in ons harte dat hierdie dinge wat ons vanmôre hoor, ons lewens sal verander. As ons lewens nie reeds verander is volgens U woord nie, laat daar 'n groot verandering kom. Maar as ons al reeds verander is,
wil ons vir U vra dat U ons verder sal verander, dat ons elke dag nader en nader aan U sal lewe. Ons bid dit alles nie omdat ons dit verdien nie, maar alleenlik in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek lees vir ons saam in Handelinge 2 vanaf vers 14. Dit is nou net na die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag. Het die Here die Heilige Gees op die disippels of die apostels uitgestort en dan gebeur hierdie net nadat hulle dit klaar ontvang het en begin om in verskillende tale te preek. Vers 14. Maar Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef en hulle toegespreek: Joodse manne en almal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister na my woorde. Hierdie mense is tog nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar die 3de uur in die môre. Maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. En in die laaste dae, spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom. En ook op my diensknegte en my diensmaagde sal ek in die dae van my gees uitstort, en hulle sal profeteer. En ek sal wonders gee bo in die hemel, en tekens onder op die aarde, bloed en vuur en rookdamp. Die son sal verander in duisternis, en die maan in bloed, voordat die groot en deurligtige dag van die Here kom. En elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Israeliete, luister na hierdie woorde. Jesus, die Nasareëner, 'n man deur God vir julle aangewys met kragte en wonders en tekens, wat God deur hom onder julle gedoen het, soos julle ook self weet, hom wat deur die bepaalde raad en voorkennis van God oorgelewer is, het julle deur die hande van goddelose manne geneem en gekruisig en omgebring. Hom het God opgewek nadat hy die smarte van die dood ontbind het, omdat dit onmoontlik was dat hy daardeur vasgehou sal word. Want Dawid sê van hom: ek het die Here altyd deur voor my gesien, want hy is aan my regterhand, dat ek nie sou wankel nie. Daarom is my hart bly en my tong juig, ja, ook sal my vlees nog rus in hoop, want U sal my siel nie aan die doderyk oorlaat, of U heilige oorgee om verderwing te sien nie. U het my die weë van die lewe bekend gemaak, U sal my vervul met vreugde by U aangesig. Broeders, ek kan vryuit met julle spreek oor die aartsvader Dawid, dat hy gesterf het en ook begrawe is, en sy graf is by ons tot vandag toe. Omdat hy dan 'n profeet was en geweet het dat God vir hom met 'n eed gesweer het, dat hy uit die vrug van sy lendene, wat die vlees betref, die Christus sou verwek om op sy troon te sit. Het hy, omdat hy dit vooruit gesien het, gespreek van die opstanding van Christus, dat sy siel nie in die doderyk verlaat is en sy vlees ook nie verderwing gesien het nie. Hierdie Jesus het God opgewek, waarvan ons almal getuies is, nadat hy dan deur die regterhand van God verhoog is en van die Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het, het hy dit uitgestort, wat julle nou sien en hoor. Want Dawid het nie in die hemele opgevaar nie, en hy self sê, die Here het gespreek tot my Here, sit aan my regterhand, totdat ek die vyande gemaak het, 'n voetbank van die voete. Laat dan die hele huis van Israel sekerlik weet, dat God hom Here en Christus gemaak het,
Hierdie Jesus wat julle gekruisig het. Tot so ver. Ek lees weer vir ons die teksverse, vers 16, 17, 24 en 36. Vers 16 en 17. Maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. En in die laaste dae, spreek God, sal ek my gees uitstort op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom. Vers 24. Hom het God opgewek nadat hy die smarte van die dood ontbind het, omdat dit onmoontlik was dat hy daardeur vasgehou sou word. En vers 36. Laat dan die hele huis van Israel sekerlik weet, dat God hom Here en Christus gemaak het, hierdie Jesus wat julle gekruisig het. Tot so ver. Salig is elke een wat die woord van die Here hoor, en dit in sy of haar hart bewaar. Broers en susters, ons het nou die afgelope donderdag het ons hemelvaart gevier. En by die hemelvaartdiens het ons gekyk na die opdrag wat Jesus met hemelvaart vir ons gegee het. En die opdrag was: gaan heen en maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En die van u wat daar was sal onthou die uitdaging wat ek vir u gegee het. Maar vanmôre kyk ons bietjie met 'n ander hoek. Ons het gehoor dat God se woord gesagvol is en dat hy net hoef te spreek en dit gebeur. In Handelinge 1 het die hemelvaart gebeur omdat God dit gesê het. Maar by hierdie hemelvaart het God die opdrag vir ons gegee. En die eerste stap wat hy gegee het, wees getuies in die hele Jerusalem. Nou vandag gaan ons juis hierna kyk, want hierso was die disippels besig om getuies te wees in Jerusalem. So ons gaan kyk na daardie eerste deel van die opdrag, want die opdrag wees getuies in hele Jerusalem, Judea, Samaria en die uithoeke van die wêreld. Vandag kyk ons na die getuienis in Jerusalem. En so kom hulle en na die uitstorting van die Heilige Gees, nadat die disippels en die apostels getuies was in Jerusalem, kom daar op een slag 3000 mense tot bekering. Want dit sal ons elkeen tog baie help as ons kan vasstel hoe hulle getuies was en hoe hulle getuienis gelewer het, sodat ons elkeen ook by onsself daardie roeping kan uitleef. Wat was hulle opdrag gewees en hoe het hulle hom uitgevoer? Nou in die gedeelte wat ons gelees het, verduidelik Petrus in sy preek hoekom die hoorders na hom moet luister en in Jesus glo. Nou die eerste rede wat hy gee is daar die profeet Joël het gespreek. Nou vir honderde en selfs vir duisende jare het die Israeliete verwag dat die Messias eendag in hulle midde gebore sou word. Nou, dit is vir ons geen vreemde nuus nie. Tot vandag toe glo die Jode wat nie in Jesus glo nie, nog steeds dat die Messias op pad is. Nou, vir duisende jare het hulle geglo dat die profeet of dat die Messias eendag in hulle midde gebore sou word. Baie profete het dit geprofeteer. God het dit openlik aan Israel gesê. Hy het dit openlik aan hulle beloof. Hy het hulle selfs meegedeel waar die Messias gebore sou word. Hy het hulle gesê die Messias sal in Bethlehem gebore word. Maar, jy weet mos hoe raak dit met 'n storie of met inligting, nadat dit vir duisende jare oorvertel. Jy kan maar self dink as 'n storie in ons gemeenskap net vir 'n week lank oorvertel word, hoeveel sterkies daardie storie aankry. En hierdie is nou 'n stuk belangrike inligting wat nou vir 'n paar duisend jaar oorvertel is. En so te midde van die feit dat hulle wel die inligting neergeskryf het hierdie in die volksmond begin
om bietjie sterkies aan te kry. Nie vreeslik baie nie. Maar hy het wel een sterkie aangekry wat 'n baie belangrike verskil gemaak het in die verstaan van die belofte van die Messias. Hierdie sterkie het ingekom toe Israel in ballingskap weggevoer is en hulle woon daar in die vreemde land en toe hulle weggevoer is en hulle word onderdruk deur ander volke, het hulle begin verstaan dat die Messias eendag gaan kom om hulle van hierdie aardse oorheersers te bevry. En so toe hulle ook terugkeer na die land, het hulle aangehou om dit te glo, want hoewel hulle teruggekeer het na Jerusalem toe en die tempel herbou was hulle nooit weer regtig tot op hierdie punt toe wat Jesus op die aarde was Israel sedert die ballingskap nog nooit weer 'n onafhanklike staat gewees nie. Hulle was maar altyd nog onder 'n ander volk gewees. En hulle was later onder die Mede en Perse nadat hulle vry geword het van Nebukadneser se mense en die Babiloniërs, toe hulle na dit onder die Grieke en op hierdie tyd waar ons nou lees in die Bybel, waar in Jesus se tyd, was hulle onderdanig aan die Romeine. So hulle het geglo dat dat die Messias sal kom om hulle van die Romeine te verlos. Want die Romeine was 'n baie wrede volk en hulle het, daar was sommige van die Romeinse keisers wat die Jode probeer dwing het om selfs hulle afgode te aanbid. So daar was baie rede hoekom die Jode geglo het, die Messias gaan kom as 'n aardse heerser, wat gaan fisies hulle bymekaar kry om oorlog te voer teen die Romeinse owerheid. Dis wat hulle verwag het. Dis hoekom hulle Jesus ook, as ons lees dat hulle hom kort wou koning maak met geweld. Hulle het gedink, hy is hierdie man wat met geweld hulle gaan red. Maar dit is nie wat God aan hulle beloof het nie. God het beloof om hulle van die verdrukking van sonde te bevry, nie die verdrukking van mense nie. En so het hulle dit dan verkeerd geïnterpreteer. Maar daarmee kon hulle nog saamleef. As die Messias na hulle toe gekom het en vir hulle gesê het, julle verstaan my, het die profesie verkeerd verstaan, daarmee sou baie van die Jode nog kon saamleef. Baie van hulle het nie, ons lees ook in die Bybel hoe baie van hulle toe hulle agterkom, hy het nie regtig gekom soos wat hulle gehoop het hy kom nie, toe het hulle van hom af weggegaan. Maar daarmee kon baie nog saamleef. Dit is dit wat laaste gebeur het, wat dit byna onmoontlik vir die Jode gemaak het om te aanvaar dat Jesus die Messias is. En dis die tipe dood wat hy gesterf het. Hulle het hierdie triomfanklike heerser verwag. Nie iemand wat soos 'n misdadiger aan die kruis of 'n vervloekte dood sou sterf nie. Maar dis wat hulle gekry het. Dit is wat God vir hulle voorspel het. Maar dit is wat hulle nie raak sien. En nou kom Petrus en die apostels nadat hulle dit gedoen het. En nou het hulle die taak om die volk daarvan te oortuig en te sê, maar julle het nog al die jare sedert die ballingskap, glo julle verkeerd in hierdie profesie. En so kos dit, wanneer ons hierdie gedeelte lees, jy kan sien, hy verwys na die profeet Joël, en hy verwys na Dawid, en die belofte wat die Here aan hom gemaak het. So kom Petrus, en hy wys vanuit die Ou Testament, hoe die Christus regtig veronderstel is om te lyk, wat hy regtig kom doen het, en wat die oorspronklike belofte was, wat hy aan die Israeliete gemaak het. Jesus was nie veronderstel om te kom op 'n strydwa met 'n boog en 'n swaard nie, maar hy was veronderstel om te kom, om gebore te word uit die huis van 'n timmerman in 'n stal, en so moes hy dan hulle bevry van baie meer as die Romeinse regering.
En so kom Petrus, en hy stel uit die profeet Joël, en hy sê vir hulle, dit wat hier voor julle oë gebeur, is 'n bewys dat Jezus die Messias is. Onthou, hulle het nou net die uitstorting van die Heilige Gees gehad, en toe hierdie mense skielik in vreemde tale begin spreek, toe sê sommige van hulle is dronk. En nou kom Petrus en hy gee hierdie scenario van hulle, wat hier gebeur. Hy sê, dit wat hier voor julle oë gebeur, is 'n bewys dat Jezus die Messias is. En hy haal vir die profeet Joël aan, en hy sê, in vers 17 wat ons gelees en in 18, hy sê, so spreek die Here, in die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom. En ook op my diensknegte en diensmaagde sal ek in die dae van my gees uitstort, en hulle sal profeteer. En hy kom en hy gee eintlik hierdie kragtige bewys vir hulle, iets waarmee hulle nie kan stry nie. Wie kan nou met jou stry as hierdie mense voor jou staan en hierdie dinge is besig om te gebeur? Nou ons in moderne tyd maak baie keer die fout om hierdie vers te lees asof hierdie profesie nog moet gebeur. Maar Petrus is eintlik besig om vir ons te sê, die jong mense en ou mense en almal wat nou daar genoem word, hy sê nie, julle moet nog gesigte sien en moet nog drome droom nie. Hy sê, hier sien julle dit voor julle oë, dit gebeur nou. Die profesie van Joël is besig om voor julle oë in vervulling te gaan. Glo in Jesus Christus. Hy is die een waaroor dit gespreek is. En so kom hy en hy sê vir die volk, die laaste dae is nie iets wat daar ver is nie. Hier reg voor julle sien 'n bewys dat ons nou in die laaste dae is. En dit het Petrus al oor sy dag gesê. Oor die eerste dag nadat die Heilige Gees uitgestort is, noem hy al die laaste dae. En dit is die heel eerste rede wat Petrus vir hierdie mense gee om te glo dat Jesus Christus die Messias is. Hulle moet hom glo, omdat hier die bewyse uit die Ou Testament is, hy is die Messias, niemand anders kan wees nie. Hier is die bewyse van die vervulling van profesie op profesie. Die een wat hier voor hulle gebeur, die wat klaar gebeur het in Jesus Christus. Maar daar is nog steeds een vraag wat by die Jode 'n probleem is. Een vraag wat die Jode vir die apostels kan vra, en as die apostels nie vir daardie Jode antwoord daarop kan gee nie. Enige Christen wat probeer vir enige iemand kan vertel van Jesus Christus. Daar is ons een vraag wat hulle kan vra, as 'n mens nie daarop 'n antwoord het nie, sal niemand ooit die woord van die Here glo nie. En daardie vraag wat die Jode vir die apostels kan vra, wat hulle hele leer aan bande kan lê. En die vraag is, hoe kan Jesus die Messias wees, as hy dan die dood van 'n misdadiger gesterf het? En dan kom Petrus en hy gee vir hulle die antwoord op hierdie vraag. En hy antwoord hierdie vraag eintlik met 'n beskuldiging. Hy sê vir die Jode, dit is julle wat hom gekruisig het. Maar dit is nie net van toepassing op die Jode nie. Ja, die Jode was die volk wat fisies Jesus aangekla het en hom voor die Joodse raad en voor die Romeinse owerheid gebring het, laat hy gekruisig word. Maar hierdie lê hy nie eintlik net voor die deur van die Jode en die Romeine nie. Hy lê hierdie beskuldiging voor die deur van alle sondaars. Hy sê, almal wat gesondig het, julle het hom aangekla. As gevolg van julle het hy daar gehang. Jezus moes hierdie dood sterf, omdat hy van elkeen van ons se dood gesterf het. Dit is wat hy eintlik sê. Jezus het daar gehang, die skare wat voor hom staan, julle moes elkeen aan die kruis gehang het. Vandag elkeen van ons hier sit, ons moes elkeen aan die kruis gehang het. Ons moes met ons hele lewe daarvoor boet vir wat die sonde, vir wat ons met die sonde doen, vir elke sonde wat ons doen. Ons moet met ons hele lewe daarvoor boet. En dis nou die probleem wat die Jode het. Hulle sê, hoe kan Jesus die Messias wees as hy 'n sondaars dood sterf? En dan sê Petrus eintlik, hoe kan hy nie die Messias wees as hy nie 'n sondaars dood gesterf het, sonder dat hy 'n sondaar was nie?
Want as hy nie 'n sondaars dood gesterf het nie, sou hy niemand kon verlos het nie. Hy moes 'n sondaars dood namens elkeen van die kinders van die Here sterf. Hoewel ons nie soos die Jode geskreeu het, kruisig hom nie, en hoewel ons nie die spykers deur sy hande gekap het nie, is ons net so skuldig aan die dood, omdat elkeen van ons sondes daartoe bygedra het. Maar dit sê ek nie vanoggend vir u, om u te probeer laat skuldig voel nie. Ek sê dit vanmôre vir u, om u nuwe hoop te gee, nuwe blydskap. Want dit beteken, u hoef nie daardie dood vir daardie sondes te sterf nie. U hoef nie aan die kruis te hang of 'n soortgelyke dood te sterf, wat die ergste dood is wat bestaan. Ons word baie keer vertel dat die kruisiging die ergste dood is wat 'n mens oor 'n ander mens kan bring. En hoewel dit in sekere aspekte waar is, gaan dit nie eers oor die erge van die kruisiging nie. Dit gaan daaroor die ergste straf wat God aan 'n mens kan bring, is om dat God sy liefde van hom onttrek. Sodat toe Jesus Christus daar aan die kruis gehang het, dat hy moes uitroep, my God, waarom het u my verlaat? Want al wat daar teenwoordig was van God, was God se oordeel. Daar is nie 'n erger straf in die heelal wat bestaan, as die volle oordeel van God, sonder dat hy daar by liefdevolle genade gee nie. Ons almal verdien daardie oordeel van God. Maar uit die offer van Jesus Christus bring hy vir ons liefdevolle genade. Daardie Jesus wat vir ons gesterf het en ons vrygekoop het, is daar nog 'n belangrike ding wat die Jode en almal moet hoor. Nie net het hy aan die kruis gesterf nie, nie net het hy misdadigers dood gesterf nie, maar die belangrikste deel van almal, wat daardie misdadigers dood eintlik wegvee. Daardie Jesus lewe. Hy is nie dood soos wat die Jode dink nie, want hy het op die 3de dag uit die dood uit opgestaan. Die dood kon hom nie daar vashou nie. Soos ons nou gesien het Petrus nog uit die Ou Testament uit gaan aanhaal wat God aan Dawid beloof het en wat Dawid deur middel van die Gees van die Here geprofeteer het, dat die dood nie die Messias sal kan vasvang nie, hom nie sal kan keer nie. So kom Petrus en hy sê nou, dit het ook waar geword. Jesus het 'n kruisdood, 'n misdadigersdood gesterf, maar hy lewe weer. En dit beteken dat elke een van ons sondes aan daardie kruisdood van hom vergewe is. Reg deur die skrif is al baie redes gegee oor hoekom Jesus uit die dood uit opgestaan het. En daarso is sekerlik honderde redes wat Petrus in hierdie preek van hom kan gee, hoekom Jesus uit die dood uit opgestaan het. Maar hy gee net een, want daar is net een rede nodig. Hy het opgestaan, want God het gesê dat die dood hom nie sal hou nie. Dis die rede wat hy gee. Dis die almag wat God het. God het in die begin gesê, laat daar lig wees. Daar was God het gesê, laat die aarde daar wees, die aarde was daar. Dink bietjie wat hier gebeur. Dieselfde mag wat gebruik was om die wêreld te skep, word nou gebruik om die dood te oorwin. Dis nie 'n klein wonderwerk wat hier plaasvind nie. Dis 'n wonderwerk wat so groot is soos die skepingsdaad self, want God het gesê, hy sal nie sterf nie, hy sal nie deur die dood oorwin word nie. Daarom kon die dood nie anders as om oorwin te word nie. Jesus het opgestaan omdat die woord van God gesê het dat die dood hom nie sal hou nie, soos die profete geprofeteer het. Dan gee Petrus 'n laaste rede, 'n derde rede, waarom
enige iemand in Jesus moet glo of glo dat hy die Messias is. En hy sê dat mense moet glo dat Jesus die Messias is, omdat God gesê het dat hy die Messias is. En dit is ook belangrik. Onthou wat ek nou net gesê, wat het God gesê? God het gesê hy moet uit die dood uit opstaan. God het gesê, die wêreld moet ontstaan en die wêreld het. Nou het God gesê, Jesus is die Messias. So dus kan hy nie anders wees as om die Messias te wees nie, want God kan nie lieg nie. In Markus 1 word Jesus gedoop, maar voordat Jesus gedoop word, profeteer Johannes die Doper ook eers wat hier gebeur. Hy sê, dat hy wat Johannes is, wat met water doop, sê Jesus doop met die Heilige Gees. Maar dis nie al nie net 'n profesie wat reg voor hulle oë geprofeteer word oor Jesus nie. Maar dan kom, nadat Jesus gedoop is, skeur die hemel oop en daar kom 'n stem uit die hemel uit en die Heilige Gees daal soos in die vorm van 'n duif op hom neer en sê, hierdie is my geliefde seun in wie ek welbehaag het, luister na hom. So het God self geseën dit wat Jesus hier kom doen het en self bevestig en dat Jesus waarlik die Messias is. Omdat hy die Messias is, sal elke woord van God deur hom vervul word. En broers en susters, dit sal gebeur. Elke woord sal vervul word. Die wat sommige is reeds vervul, maar elke woord sal vervul word wat nog nie vervul is nie op die dag wat Jesus weer op die wolke kom. Dan sal elke een van God se woorde vervul word. Nie een sal nagelaat word nie. Nou broers en susters, as u al ooit gewonder het, hoe kan ek die evangelie verkondig? Het ek nou vir die 3 punte gegee en die almal gaan vir my sê, maar hoe 'n ongeluk gaan ons dit doen? As ons gekyk het na Petrus se preek, kan ons vir mense oortuig en sê, Jesus Christus, al die profesieë is in hom vervul, al die Ou Testamentiese profesieë het in hom vervul geraak. Hoe gaan jy dit vir iemand vertel? Of jy kan vir hulle sê, sy sondaars dood, wat hy gesterf het en sy opstanding, is wat jou vrygekoop het. Of 'n mens kan vir hulle sê, God het bevestig dat hy die Messias is, deur om 'n stem uit die hemel uit te spreek. 'n Mens kan al hierdie dinge vir mense vertel, en dis hoe Petrus dit gedoen het, en toe hy dit gedoen het, het daar 3000 mense op een slag tot bekering gekom. Hoe kan ons dit doen? Hoe kan ons iemand na die Here toe bring? Hoe kan u en ek ons taak uitvoer, gaan heen en maak disippels? As ons nie eers hierdie noodwendig vir mense kan verduidelik nie. Nou, broers en susters, die antwoord kom vir ons uit vers 18. En is baie eenvoudiger as dit wat ek nou net gesê het. Die antwoord is in vers 18, en ook op my diensknegte en diensmaagde sal ek in die dae van my gees uitstort en hulle sal profeteer. Broers en susters, dis die belangrikste feit om te besef wanneer u die evangelie aan iemand wil verkondig. Ons kan in die evangelie en die verkondiging daarvan soos 'n berg daaraan vaskyk en ons kan angstig en vreesagtig daarna kyk en sê, hoe kan ek hierdie groot berg oorkom? Of ons kan besef dat in hierdie dae is die Gees van God op u en hy sal u lei om te profeteer. Hy sal u die wysheid gee, hy sal u die woorde gee. Dit wat Petrus daar gesê het. Petrus was 'n visserman. Hy het soos 'n gesoute wetgeleerde vir die Jode verduidelik dat Jesus die Messias is, sonder dat hy enige behoorlike skoling gehad het.
Broers en susters, ons het 'n opdrag. Moenie dit vir jouself kompliseer deur om te dink, wat sal ek sê, wat moet ek doen, hoe moet ek dit doen nie. Doen dit net. Staan op en spreek vir die Here. Ons sal die regte dinge op die regte tyd sê. En al soms val ons oor ons woorde en soms weet ons nie wat om te sê nie. Maar die regte woorde sal op die regte tyd daar wees. Al weet ons nie wanneer die regte tyd is nie. Die regte woorde sal op die regte tyd daar wees. En dan sal ons soos Petrus kan opstaan en die evangelie kan verkondig aan wetgeleerdes, sodat hulle verbaasend voor ons sal staan. Waar kom hierdie kennis vandaan? Waar kom daardie wysheid vandaan? En die antwoord, nie uit een van ons uit nie. Ons kan die Bybel uit ons koppe uitken, ons kan elke woord, elke letter daarvan uit ons koppe uitken. Maar as die Heilige Gees nie deur u preek nie, sal u niks kan verkondig nie. Sal u deur geen enkele persoon kan deurdring nie. Daarom, broers en susters, vertrou op die Here. En moenie vaskyk in die berg nie, maar volg die Here deur sy woord en gees. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en hemelse Vader, ons staan vanoggend voor u in dankbaarheid, omdat u kerk deur al die eeue bewaar en versorg en laat groei het. Weet ons dat u ook so met ons gemeente is, en ons dank u dat u nou ook weer 'n amptdraer afgesonder het om op 'n besonderse wyse in u gemeente te kan dien. Lei hom ook in hierdie werk wat 'n wonderlike werk is, iets wat nie net daar is wat gedoen moet word nie, maar 'n taak wat hy vir u kan verrig. Lei die gemeente dat hulle nie net sal verwag van die kerkraad of die ouderlingraad en hierdie spesifieke ouderling om alleen tot hierdie taak van u roeping te staan nie, maar dat u ook met die Gees in elke gemeentelid sal werk, dat ons daardie taak sal uitvoer, dat dit nie vir ons sal wees soos 'n berg wat voor ons staan nie, maar dat ons sal vertrou dat die Heilige Gees in ons harte sal werk, en dat ons daardie taak sal uitvoer tot die beste van die vermoë wat u vir ons gee. Gee ons die krag om voortdurend in gebed tot u te volhard, dat ons mekaar sal opdra aan u, en dat ons so ook sal besef dat u juk is lig en u las is nie swaar nie. Dat ons in liefde en blydskap u kan dien en u lof kan besing, soos wat u dit vir ons moontlik maak. Ons bid dit alles nie omdat ons dit verdien nie, maar alleenlik in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, kom ons antwoord op die woord van die Here deur om saam te sing gesang 232, sang 232. Daarvan sing ons net die eerste vers. Gesang 232 sing ons net die eerste vers.
Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, sy met u elkeen. Amen. Broers en susters, kom ons hou net so 'n oomblik van stil gebed waarin ons tot die Here bid vir die gemeente, AB Kerk Douglas soos ek vooraf gekondig het, en ook vir al ons broers en susters wat siek is. Kom ons buig dan die hoofde in stil gebed.